Meneere, ek is Bannie Koegelenbeig van die dorpie Aurora. Ek het daar groot geword, skool gegaan. My ouers het geboer daar op 'n plaas, maar my pa was, sy meeste van sy jare leeftijd, was hy 'n visterman, hier op Velddrif, my plek. My ma was maar al die tyd op die plaas en sy moet gesorg het vir ons 5 kinders. Nou, ons het, al ons kinders het op Aurora skool gegaan, maar die hele situasie was gewees, omdat ons op die plaas geblei het, was daar nooit vervoer nie. Ons met 10 kilometer gestap of met die fiets gery het, om by die skool uit te kom. Somer en winter. Somer en winter. Maak nie saak of het reën en of het nou donder weer is nie. Jy moet sorg dat jy by die skool is. Ja. Toe het daar later aan 'n bus geloop, klein busie, wat nou van die plaas se kinders opgetel het. Maar ongelukkig was het so dat ek, as die oudste seun, moes eers al die plaaswerk doen. Ek moet die varke kos gee, ek moet melk en ek moet sorg dat die goeders allemaal kos kry. Dan ry die bus en dan gaan hy na plaase toe, onderkant Aurora, en hy tel daar kinders op. Dan kom hulle weer terug en hy tel kinders langs die pad op en dan gaan hy in die ry skool toe. Maar by die tyd, dan ry ek alweer die bus in met die fiets. Hier tussen Aurora en die plaas, ry ek met die bus in. Nou so het gekom dat ons mag, ons het maar swaar groot geword, arm groot geword, maar ek is bly daarvoor. Want ons skool gaan daar was gewees, jy moet sorg dat jy betyds by die skool is, want ons onderwysers was maar baie stram. As jy nie betyds by die skool is nie, dan moet jy maar 2 van die beste loop haal, en dan sit jy nou met daai boutjies wat seer is, en jy moet nou luister wat die onderwysers sê, so dit was nie altyd lekker nie. Maar dit was vir ons as kinders voorreg, om te kan gaan skool gaan het, want daar het jy maar jou begin lewe geleer lei, geleer lees, geleer skryf, en ook geleer stories vertel. Want in ons area was het so, daar was geen vermaak nie. Jy het muziek gemaakt, jy het stories vertel, en jy het raak mee gespeel. Dit was al wat ons vermaak wat daar was op ons area. En hoe loop nou wie die hoof was van die skool? Ons het ons, die een skoolhoof wat ek nou nog goed onthou was meneer Kalitz. Die ouwaas het so halwe lang onderlip gehad, nou kyk, hy het die voorrecht gehad, voor jy nog praat, dat jy al jou eerste 3 strepe gekry. So, die rotang het altyd in die klaskamer gelee, hier waar die vuurbare plek is, het was so mantelpiece. Die rotang het daar bloe opgelee, so lang kyn. Kweeperlap. Nee, dit was een rechte, hierdie, wat sê noem mense hierdie, kyn, riet? Ja, dit is amper soos een riet, maar hy is nogal sout gesmeer gewees, dat as jy jou tik, dat sê dit een paar houwe seer. Dan, as jy nou in die kantoor kom, en jy praat nie gauw vinnig genoeg nie, dan vat die ou jou sommer achter die nek, en dan kry jy die eerste 2 strepe. So dit met my gebeur, dat ek met die maandagochtend die register van die bywoningsklas in die kantoor op neersit. Nou stap ek met die boek, en toe ek in die kantoor kom, dat ek so om die deur loer, toe sien ek, maar meneer Kalitz is nie in die kantoor nie, en ek haak opgehou en ek sit die kantoor, die boek op sy tafel neer, en toe ek omdraai, toe kom hy met die kantoor in. En hy vat my en hy geef my die eerste 2, ek sê, meneer, maar ek het die register gebring, boete, jy moet gauwe gepraat het. Nou ja, toen ek my 3 gekry, voor ek dan nog moet verdien om pak te kry. Maar dit was deel van die skool gaan die tyd. Ons het speeltuie, jy mag een bykie sokke gespeel, sommer met een klein tennisbal. Hoe hulle nooit kringspeeltjes gespeel? Ons het nooit kans gehad om, ons het albaste gespeel, ons het tol gespeel, met die tolle wat jy gooi. En dan nou knikkertje, die ding wat jy moest nou skiet en in die lucht op haar loop. Maar ons het eindelijk nie baie speel en hulle het maar later aan eerst ingekom met tennis wat jy kan speel. En dan nou namer daar na school, dat jy moest nou geblij om te gaan rugby oefen. Gelukkig dat ek nou my fiets daar gehad, daar kan die bus maar rijden en ek daar my ding gehad om vanaan by die huis te kom. Want dan moet ek nou nog weer gaan melk en ek moet alles sorgen vir die dieren. Maar dit is nou wat deel van die school gaan wat daar was. En dan nou, soos ek sê, ons het, die klasse was nie baie groot nie. Ek dink daar was
Die grootste klas was seker maar so 20, 15, 20 kinders in 'n klas. Maar waar was 'n skool? Was daardie jare, ek praat nou van ek het in 1946 het ek begin skool gaan. Toe was ek 6 jaar oud. Nou Aurora se skool en Paketberg se skool en Houtvliet se skool. Ja. Dit was die drie skole wat die kan jy maar sê wat die beste in hierdie hele Wes-Kaap was. Okay. Baie ouers het van hulle kinders hiervan want toe was Velddrif se skool was toe nog net tot medium. Hulle het matriek in daai skole almal op Aurora gedoen of in Houtvliet. Okay. Want ons het 'n hoërskool gehad. Groot kosses en ons het 'n goeie rugbyspan gehad, luister, die kinders het hulle het alles ingesit. Maar in ons jare ook nou, en jy moes nou nog kaalvoet gespeel, daar was nie eintlik geld vir skoene nie. Ja. Kaalvoet rugby gespeel. En dan die veld wat ons op gespeel het was eintlik sommer net 'n oopstuk grond. Ja. Maar op die een kant van die land het van hierdie tulpe gestaan. Hierdie dit is 'n plant wat so hy gee so lank ja, is steeltjie. Nou as ons op die Paketberg of die Darling speel, dan ons altyd van die tulpe voor die tyd te gaan, dan knoop ons hulle aan mekaar. Ja. Nou as hy vlieel te vinnig is en hy kom verby en hy kom in die tulpe en hang sy voet vast, dan val ek en dan tackle ons om. Dit was nou maar deel van die sport wat ons gehad het. Maar oor die algemeen was ons onderwysers was baie baie stry met ons skool. Ja, maar oor oor die rede te val. Was dit 'n kerkskool? Nee, dit was was 'n staatskool. Dis 'n staatskool gewees. Ja, dit was 'n staatskool gewees. OK. Die die ouers van die omgewing, ja, het vreeslik baie donasies gemaak vir die skool. Okay. Omdat ons kinders nie geld gehad het om jy kan nou sê na 'n uitnodiging toe te gaan of na 'n opvoering of ding toe te gaan. Dan het die ouers maar altyd 'n bazaar gehou en die kinders het risies gehardloop en iemand wat eerste kom se pa gee byvoorbeeld nou daai jare 5 pond of iets in die aard, toe dit nog pone en shillings en pennies was. Maar die gemeenskap het baie gedoen vir ons omstandighede in daai area. Dan was daar van die boere wat nou 'n groot sê nou maar daai tyd was daar nog nie taxis nie. Ja. Maar nou goed lorry gehad met 'n kap agterop. En as ons nog moet op rugby speel op Paketberg, dat hy altyd die lorry vir ons beskikbaar gestel en hy en dat hy nou 'n drywer wat nou sê is hier. En ons het gegaan nog aan rugby gespeel op Paketberg of die ander dorpe. Maar dit is nou maar meer of min net wat die gemeenskap rondom die skool gaan aan betref. Nou moet ek vir jou gou 'n paar staaltjies van die skool gaan vertel. Ek vat byvoorbeeld nou my eie twee broers, my heel oudste broer en my jongste broer. Het al twee hulle matriek op Aurora gedoen. Hulle is daar vanaf Wellington toe, na die daai tyd nog, na die colleges toe. En toe het hulle hulle laaste jare het op universiteit gedoen. Ja. Maar al twee is onderwysers. Okay. En die oudste ene, toe ek matriek skryf, die eksamen skryf, toe was hy my onderwyser in die skool. So en dan nou die ander ding is my jongste broer. Hy was vreeslik stil van geaardheid. Ja. Maar hy het 'n skerp kop gehad. Ja. Nou daai jaar wat hy in matriek was, het die hele klas vir al hulle vakke A's gekry. Nice. Jy kan nie onthou watter jaar dit was nie. Ek sal nou vir jou sê, maar hy was die enigste matriek gewees. nee. Dit was in 1963. Okay. Ja, 63, dink ek. Was dit was want al die kinders wat saam met hom in die klas was, die ouers het hulle toe uitgehaal en hulle het gegaan ambagskole toe of hulle het ander vakke geleer. Maar toe was hy die enigste matriek wat op Aurora. Op Aurora. Die klas gedoen het, maar hy was die enigste in die klas, maar hy het vir al sy vakke gekom. Skoolskrif. Ja, alles skoolskrif gemaak. A's gekry. Okay. Maar dit is nou maar een van die staaltjies, nie saaltjies, maar iets wat gebeur het op Aurora. Oké. Maar verder het ons nou, ek kan nog een stuk vertel, ek was nou op die plaas, ek het jou vertel, van hoe ons nou maar altyd, jy moet help met die plaas werk en so aan. So daar was nie baie tyd vir leer nie. Nou moet jy vanaand
moet je twee kersen, je mag ook net de zekere tijd, want die kersen het geld gekost. Ja. Je mag net bij twee kersen lezen leer, dan moet je één doorblazen en dan moet je maar die andere in jouw aantekeningen maken. Ik voel jammer voor die mensen wat toch een vrije dag jaren. Nou ja, zo moet ons nou bij die kersen te leer. Maar die aand, ik was een standaard 6. Die jaren die moesten we nog standaard, vandaag zit moest nog graag. Standaard 6 het ek. En ek het achterhuis het ons so een kussie gehad, wat ek op my geschiedenis het te leer het. Want ons het nou een geschiedenisboek gekry, wat jy nou al jou aantekeningen te maken, daar volgens moet jy nou leer. Nou ek het eindelijk nie lus gewees geschiedenis nie. Want ek het altijd gesê, wat het ek te doen met Napoleon en die mense in hul tyd wat hul bekleed. Ek wil van ons landse geschiedenis leer. Okay. Toe kom dit so, laat ons ou werker op die plaas, ou Willem, roep toe vir my en hy sê, klein baas, kom hier, die kalas is by die koeie. Nou ja, jy kan nie nou die kalas wat uitsuit nie, want jy moet ons nog in die hand gaan melk. Okay. Toe vat ek my geschiedenisboek en ek draai hom net so om waar ek geleer het en ek sit hom op die kussie en ek hardloop. Nou hardloop is die kalas in en sit hulle weer in die hok, sit die groot koeie in die kraal en misschien vir hulle voer, laat hulle so lang iets eet en nou stil raak. Ek sê vir Willem, luister, jy kan maar so lang begin melk, ek ga net gewoon die laatste stukkie nog lees in my geschiedenisboek. Toe ek daar kom, het ons Hansbok, ons het so'n groot wit bok gehad met een rooi kop. Toe het die boek opgevriet, toe leid hy die twee buitenblaaie daar zo. En daarvan af het ek nooit geschiedenis geleerd. Okay. Ek skryf, as ek die examen skryf, dan skryf ek op die bladsy voor, my naam, in die tyd, en dan sê ek vraag vir die rooi, ek gaan die wit bok met die rooi kop. Hy het my boek opgevriet, so hy het al die kennis by hom. Toe het ek nooit geschiedenis geskryf nie. Met die gevolg is die ek matriek klaar maak. Ja. By ons het een bus geloop van onder van Soutkuilse kant af. Dit is nou een plaas wat hier is. Ja. Want die bestuurder van die bus, dit was een spoorwegbus. Ja. Hy het al die plaas omgewein, want hy nou die melkkanne en die bale en betek goed wat jy nou wil pakket werd te stuur om nou weer Kaap toe te stuur, het hy opgeleid. Okay. En daai ochend, toe moet ek geschiedenis skrywe, my laaste vak, van matriek. Toe sê ek, man, ek gaan die geschiedenis skryf en toe vat ek die bus toe begin bewerk, ek op Pakketberg, by Van Sales Garage, okay, as een apprentice mechanic. Okay. Toe my ma en my pa van my soek, toe sit ek op Pakketberg. Maar dit was nou maar kleinigheid dele van die school gaan doen, daar wat ons gehad het. Soos ek sê, ons het baie moeilik by die school uitgekom, want jy moet maar gestap het, of jy moet met die bus, maar jy het eindelijk nooit plek met die bus gehad. Het jylle ooit in die breinskole gespeel, rugby? Die tijd was nie, die breinkinders het saam met ons gespeel. Ok, selwe school? Ja, kijk, ons het, hulle het nou hulle school in, ons het genoem die plek die Louwe. Ok. Maar hulle het, amper sê het saam met ons, alle sport gehad. Ja. Want daar was nie ander speelmaatsie, ek meen, op die plaas, ons werkers en kinders was ons speelmaats. Okay. En ons het sam knikkertje gespeel en ons het al een baaste gespeel. En as, het dan nou, as ek nou vir jou wen en jy wil nou, dan spook ons gewoon als ek op die deel in die stof staan. En dan speel ons weer verder, dan lach ons dit. En dan gaan ons huis toe, dan gee ons ma altijd vir ons een lekker snui brood. Met die tyd kan jy nou nie die botte gevat het nie, maar ons het altijd vet opgesmeer. Uh-huh. En dat is nou korrelkomfijt. Of hierom, dat was nou, laat ons dit nou op die brood, en dan krijg jy nou jou snijbrood en ek krijg myne, en dan gaan sit ons daar buitenkant op blok, en dan eet ons eerst klaar, en dan spuur ons weer. So het is maar geswem, saam geswem, was het nie geweet van swembroeken nie. Ja. Was het een lieflijke dam op die plaas gehad. Oké. En as we daar by die dam kom, dan dop jy alles uit. Daar swem jy nou lekker die dam, tot jy nou afgekoel het, trek weer die kleren aan en dan ga je nog maar vanaan bij jou werkies aan. Ja. En Christian het altijd voor mij gehelpen om, als het nog moet vier of moet schoonmaken en zo. Hij was nog een beetje jonger als ik, maar Christian het voor mij gehelpen. Ons twee was chommies geweest, al die tijd. Okay. Was het lekker op die plaats gebleven. Maar dat is nog maar basis van hoe ons schoolgeld daar was. Dan was dat natuurlijk nou, ons dorp zelf, was ons nou eindelijk maar een dorp van al die
ou afgetrede boere. Okay. En om Tom Hickman, hy het die garage gehad waar die mense nou die boere nou maar met hulle implemente moet gekom het as hy nou met 'n ding getuie wat pap is of iets van die aard, dan moet hulle dit nou maar doen. Dat is twee ou ome gehad wat, hulle was eintlik al, hoe moet ek maar anders sê, ons het altijd wel gesê, as ons hulle sien, dat staan ons op aandag, ja. Want hulle was toen al so hier by die 65, 70 jaar oud, toe ons nou hulle leer ken het. Maar hulle was ook twee pleintjies gewees. Okay. Hulle het ook op een hoogeskool gegaan. Maar die twee manne was eintlik, hulle het altijd in mekaar se, amal sê ek vastgeloop, en dat hulle vir elkeen iets te sê. Nou die kleine oompie se naam, was om, nou moet ek eerst gewoon die naam, om Jan, maar sy bijnaam was Soppie, om Jan Soppie. Okay. En die groter ou man, hy was ook dik oore, maar hy twee sulke lekker groot oore gehad. Nou as hulle mekaar kry, dat hulle nou altyd iets te sê, maar so is het een morgen, so een halve rien morgen, dis half koud. Nou loop hulle twee net in mekaar vast hier langs die school. Nou sê, om dik, maar neef Jan, morgen, want hulle was nog maar kort met mekaar. Nou staan nu Jan, hou dik so tyd, hy sê, neef, dis daarom vanmorgen een lekker morgen vir sop. Ja. Want die ouse by my was met nog sop. Ja. Toe plik die oom so op, die ou sê, ja, dan moet jou twee oor gedaan. Want die oom was nou twee groot oor gegaan. So die gemeenskap, dat is natuurlijk nou, soos ek net maar gesê het, ons sport was muziek, sing, ja. Ons het bijgesing, en dan nou rugby gespeel. Daai tyd ons gesê voetbal, maar dit is nou rugby gespeel. Nou kyk, ons het, op ons omstandighede, was daar omtrent in elke huis, was daar gitaar of een concertina. Dit was nou ons muziekinstrumente, en dan as die mense nou by mekaar kom, iemand verjaar, dan maak ons onder die kinders nou sommer so, jy kan amper sê, een boerenorkest. Uh-huh. Dit is nou gitaar, een bedfluitje, een costina, en dan laat ons nou mens daans daar vir die aand. Maar daar was hy oas gewees. Hy het nie by school gegaan nie, want hy was een plaasopzichter en een werker by een van die ander boeren. Okay. So hy het eindelijk maar net sap A geleer toe hy nou uitgegaan in die school heen. Uh-huh. Maar hy kon 9 verskillende muziekinstrumente gespeel. Hy kan backline gespeel, gitaar gespeel, het banjo gespeel. Hy het vir homself 'n viool gemaak van 'n olikant, wat hy die snare het hy van nylon gemaak, vislyn, en toe hy sy strijkstok het hy gemaak van 'n perd se sterhare. En dit het haar puis, kyk jy kry dit, waarby ons het jy een bos gekry, haar puis bos, hy het so 'n lijm gemaak. Dat het die ding, as het hard geraak het, het die perre sterk door die een lijn getrek. En hy het viool op die ding gespeel, luister na die mense staan, kyk het vir hom. Maar hy het geen opleiding gehad nie, maar hy was nou net een muzikant gewees. Dalk het hy die duivel op die kruispad gekeer. Nou so is die ou een ou was wat ek nou vir jou wil vertel, hy was ook. Die ou man, hy kan enige muziekinstrument gespeel. Maar nou, my neef, wat saam met my school gaan, hy was so 2 jaar ouer as ek. Hy was ook een pleitjie gewees. Toe sit ons nou die aand, ook by so, ek dink het was een verjaardagpartytjie. Nou sit om Jaapie daar so. Nou, die mense dans en daar is nou jong meisieke, dat is nou uit, toes ons nou al, ook jong manne, maar ons kan nou nog nie hier. Anders sê ek die kerk doen blaas van die meisieke, dat sê nie. Nou kyk om Jaapie, sit hy so, nou sit hy, kyk hy die mense wat so dans. Nou vraag my neef om, om Jaapie, as een mens dan nou so oud soos oom is, stel een mens dan nog belang in een mooie vrou. Die ou kijk so die ou sê, Boeta, waar jy daar gehoor om beskant verloor sy wijsie? dit is nou dinge wat gebeur, wat vir ons baie staaks was. Want jy is een jong mens, jy kent nog niks anders om te doen, as om nou na hierdie dinge toe te gaan nie. Mm-hmm. Maar in die later jare toe daar horen nou uitgedun, die mense en meer hulle kinders, Boys High of Stellenbosch, om die plekke toe gegaan. En toe het die school nou eindelijk
ek sal nie sê doodgeloop nie, maar toe het hulle nou kinders uit die Kaap uit gekry, en toe die koshuis, wat nou daar is, het hulle toe geomskep in die koshuis vir al die kinders, en dan ook van Aurora's kleerlingsskool het toegemaak. Toe het hulle die kleerlingkinders in die school gebring, met al die kinders wat hulle uit die Kaap het gekry. Ek kan nie onthou wat er jaar dit was. Man, ek kan nou nie vir jou vertel die datum, die tyd wanneer my broer wat ek vir jou gesê was in 63 jaar. In 63. Maar die school moet verander het. Ek het in 19... Moet ek mooi dink. Ek het in 57. Ek het in 1957 klaargemaak met school. En toe het die school nog aangegaan, so ek dan moet wees, dit moet hier in die 80s, 85s wees, waar die school toe allemaal by mekaar gekom het. Herintegreer. Ja, en toe het ook, kyk, toe het ook, ek dink Aurora het nou afgekadeer, dat hulle is ook nog maar net een middelbare school, dat is nie meer tot matriek nie. Want al die ouders het maar hulle kinders later en na groter skole toe gevat om daar te loop studeer verder en om dan nou verder met die relatievrystelling te kry en al die klas wat goed. Maar ek wil sê van die jare wat ons in die high school was, ek was lief vir my onderwijsers, alhoewel hulle, betreft wat hulle was, maar stram. Maar ons het, ek wil nou iets vir jou vertel, ook toe was ek hoeka by my broer. Toe is ek matriek en toe hou hy school vir ons. Hy was een houtwerkonderwijzer. Maar hy het een maat gehad wat uit Verreinsdorp uitkom. Op Pieter van Rijn. Nou praat ek, soos ons nou sê, broer, dat is nou een rechtende makwalander. Toe hy nou samen met my broer kom school hou. Maar altijd was net so tjongies. Kop in een bus en as daar nou moet. Na die school, die sport, goed omgekeken word, altijd weet maar al die dagen. Toen het my broer later nou voor my karretje gekoem. Maar nou naweke, dan kom hulle nou plaas toe. Nou is ek was die een wat moet vir hulle twee bedien. Hulle moet kan ek die vaalwijn het laag haad, ek mag niks drink nie. Ek moet vir hulle dopje gooi en ek moet vir hulle nou dan een stukje vark braai of een stukje vlees braai of bors braai. Dan moet ek maar net vir hulle dat recht maak, ek moet maar in die kombuis loop eet. Hulle sit nou hier in die kamstag in die eetkamer. So, oom was maar die handlange. Ek is maar die handlange gewees. Maar die dag het ons vak geslag. Na die jare was daar ons nou nog nie koel gewewe nie. Jy het ons nou maar al die vlees, het jy bewerk, en daar was het in die pekelbalie gegooi, soud gemaak, en opgehang in die kassie. Ons het so een kassie gehad, waar daar nou nie kan vlieg goed by kom nie. Daar word hy in die stoer gehang, dat die vlees nou droog raak, en daar word hy nou gebergen in een en soke sloepe, want my ma had soke amper soos meelsloepe gemaakt. Daar word die vlees nou daar aangehang. En die middag toe kom my broer en nou van Rijn daar aan. Nee, my ma moet nou vir hulle een stuk van die rib, wil hulle nou vandaan braai. Nou ja, daar is ek natuurlijk alweer vast. Ek moet die vuur opmaak en ek moet zorgen dat die vuur uitbrand. Ek moet die vlees vir hulle braai. Ek moet vir hulle elkeen een beetje wijn skink, dat hulle nou voor hulle eet. So dat ek nou gewerk en rijd, geloof slaap en hy vroeg, nee, die nacht, toe skrik ek wakker, want ek hoor ek geluid buitenkant. Ek slaap op. Ek hoor, maar hier is nou iets nou nie lekker nie. Ek loop hier om die wanhuis waar die trekkers nou staan. Toe staan nou van Rijn daar, maar toe roep hy nou vir George. Want toe sê, oh nou naar wat die vet vlees. Ek sê, meneer, nou wat gaan er nou aan? Nou sê, ei, ou Bannie, nou droom ek van hierdie vark. Maar toe sê die hand ziek. Nou kan ek ook nie vir die kinders om vertel, my dier het een beetje te vastgevat aan die vaalwijn. Dan moet ek weer 3 strepe kry, so die historie. Nee, ons het, kom ek sê vir jou, by ons op Aurora, ek sê nou sommer baie recht en eerlijk, daar was nie so'n ding van racisme of jy is so en jy so nie. Ons het sam school gegaan, ons het sam geswem, ek het nou vir jou gesê, kaal geswem in die dam. Sam groot geworden. Sam groot geworden. En as jy vanaan vasthaak moet een vak wat jy nie kan doen nie, dan kom jy, ek meen, daar was nie telefoon nie, dit was plaas telefoon. En as hy ook dan nie van die ander nie vertel hoeveel
moedig kindjes daar uitgeboeid het, dan kan jy maar vergeet, dan krijg jy nie kans om op die telefoon te praat. Dan moet jy maar rij met die bicycle tot bij jou pil en jy gaan sê vir man, ek kan nog nie hierdie lekker, hierdie som verstaan nie. Daar heel persoon ons geleerd. En ons was, kom ek sê vir jou, ons was in die dorp van ons, was eindelijk een groot gemeenskap. Daar is nou nog, ons gaan nou die 9e maart, gaan ons as een groep nou weer van ons, ons is nou sanggroepe van hoe die hele land sal ek maar sê. Daar kom ons by Pakketberg by mekaar om die gang sanggroepe, dis van Vredendal af en dis onop van Lammersbaai af, Pakketberg, Hoopfield, die plekke, allemaal kom daar mense by mekaar. Nou in Pakketberg se aftrek ook, is nou nog een kleerlingvrou wat by ons, by my pa op die plaas gewerk het, toe met my broer, en sy het vir ons, kan jy maar amper sê, heel goed maak. Sanna. En Sanna is nou nog daar, so verlede jaar, toe stap ek daar in, maar sy is nou al basis, nie in een reistoel nie, maar in sulke kilo's. Sy kom tussen uit jou mense, maar ek het nou nie geweet, sy is meer daar nie. Toe kom sy in en sy kom val my om en ek, my klein baas, waar kom jy vandag? Nou ja, toen ek by haar geloof sit daar in die stoel en toen ons nog stories vertel uit haar waar was op tyd. Haar man het by my pa op die plaas gewerk, Jan. Nou die stukkie kan ek ook vir julle vertel, sy klein kind. Hulle het een aand uit haar waar die dorp het gekom, toen moet hulle na my broerse plaas toe loop. En toen raak het vreselik aan die reen daar zo. En toen hulle uit die dorp het gaan daar so, hulle wegkopie wat hulle moet uit. Dat is het. Dit is omtrent sêkere 8 kilometer wat hy moet stap. Toe raak hy nou so aan die rien en toe gaan sit hy onder een klip. En toe raak die kindje aan die huil. Toe trek hy Jan, sy hem en sy overal baie uit en hy maak die kind naar my toe. Die volgende morgen toe wil ek hom daar kreeg, dat moet Jan doen. Dat moet Jan doen. Toe die op sy kind geblei leid, die kind het geleef het. Hy is op die kindje, hy is dood. Dit kan ek nou nog nie verwerk. Maar het soekt ons, ons het so goed geword. Dit was ons lewe, dit was ons mense, en dit is ons mekaar gedraad. As daar kos nodig was, my pa het al die vis gebring, dan kry die man sommer een sak vis, hy moet het insout en hy moet het vir hom recht maak. Vir kos vir hom, vir droe bokkoms of vis. As het geslag is, dan kry die man sy stuk vlees, sy brood kry hy uit die huis uit alles, dit het ons, vir ons werksmense gegeen. Maar daar was nie so iets soos ons het, jy kan anders sê, die jou werksmense gediskrimineer of lelik moet hulle wees. Want dit was dan ons mense, ons het dan saam met hulle gewerk. Sorry dat ek nou so een bietjie toeschiet, maar dit is deel van...